Ek is André Spangenberg. Ek is die eienaar van Groenheuvel plaas wat ons hoofsaaklik tafeldruiwe en ook siet organiese sitrus verbou. Ons tafeldruiwe is hoofsaaklik half organies en nie vol organies nie. En ek is baie seker dat in ons area is dit die vroegste plaas wat wit pitlose druiwe aanbetref.